Nou gister het ek gesê dat alle veranderings wat ons in ons lewe wil aanbring, begin eers in ons denke. Want dit is alles 'n vaste emosie of 'n program wat vir ons terughou. En dis hoekom ons moet daar vir ons 'n duidelike prentjie kry, wat wil ek bereik? En hoekom wil ek hierdie verandering doen? Laat ek duidelik weet. En dan sit ek met daai ideale prentjie van die afgehandel, die ideale droom wat ek wil bereik. En ek oefen my in daai gevoel. Hoe lyk dit? En hoe voel dit as ek klaar in daai ideale prentjie is? Kom ons praat nou daarvan dat jy wil gewig verloor. Jy weet, ek luister baie keer vir mense, jong, Jesus, ek het nodig om so 10 of 12 kilos te verloor vir my gesondheid en is fantastiese besluit, né? Maar hoe lyk jy as daai ideale prentjie bereik gaan word? Hoe voel dit? Hoe sal dit vir jou voel? Begin dit eerstens in te voel. En dan as jy in die fisiese het begin toepas, dan moet jy weet, dis nie net 'n quick fix nie. Ek is besig om 'n life-changing ding te doen. Ek begin 'n lifestyle te ontwikkel. Ek luister baie keer mense aan, wil hulle begin die eet, dan sê hulle, "O, ons gaan eers maandag begin, want jis, hierdie naweek is dit rugby. Ons gaan so lekker braai eet. Ek sal maandag begin." Dan wonder ek altyd, hoe ernstig is jy? Want volgende naweek is 'n troue, die naweek daarna is 'n verjaarsdag en dan gaan daar elke keer 'n verskoning opduik. So jy moet in jou kop finaal besluit hê. Dis wat ek nou gaan doen en die rede hoekom ek dit doen is vir my gesondheid. So daai moet vir jou uiters belangrik wees. Dieselfde met as jy wil begin oefen. Mense gaan in die oggende en dan gaan hulle om te gaan oefen en dan oefen hulle eerste dag kapot en dan voel hulle nee, jessie, dis te erg. En dis hoekom, of dit is met dieet of dit is met oefening, vorm vir jou baby steps. Begin met 'n program om stadig jou liggaam in te ease daarin. As jy byvoorbeeld wil dieet, besny miskien vir die eerste week jou porsies helfte en sny suiker uit. En daarna sê jy, ek gaan nou stysel uitsny. Maar kry vir jou 'n plan hoe jy dit wil doen. Dieselfde met oefening. Dit help nie jy oefen jou stikkend en mal daai eerste 2, 3 dae nie. Dan is jou liggaam so seer hy kan nie. Sê wie, ek gaan net met 15 minute en net die nodigste oefeningkies doen en so ease jou daarin. En dan kan jy maklik daarin groei en is baie makliker om jou in die fisiese dan te help. Maar die belangrikste is, wat gaan in jou kop aan? Waarmee hou jy jou daar besig? Wat praat jy met jouself? En dis waarop jy moet let. Dis die fondasie waarop alle verandering staan.